Okay, so viewers, today is a very, very big day, and we are at the Hage Geingob Stadium getting ready for a big, big day of rugby finals here, of course. Wat is hier vir die NRU finals, and I'm joined by none other than Andrew Pullman. Andrew, 'n wonderlike dag vandag, klomp rugby wat ons aan die gang het hierso. Vertel my bietjie, hoe opgewonde is jy vir vandag? Ja, so drie lekker wedstryde wat vir ons wag hier so natuurlik. So natuurlik eerste die vroue finaal. So United se Gemsbokkies wat dan nou vir die finaal gekwalifiseer het, nie soos laas jaar FNB Wanderers se bokkies nie, om teen Unam te speel. So ons sal kyk hoe daai wedstryd verloop. Ja, Unam is maar gewoonlik maar die gunstelinge, die laaste 2 jare gewen. So ons sal kyk hoe dit loop en dan natuurlik die reserve liga. Ook twee spanne wat goed teen mekaar opweeg. Ek dink net 4 punte verskil gewees die vorige keer wat hulle teen mekaar gespeel het. So Unam se tweede span en Kudus se tweede span en dan natuurlik die groot wedstryd. Die groot game, FNB Kudu teen FNB Wanderers. Kudus het nogal, hulle het al twee spanne in die finals ingekry met die reserve en die Premier Liga. Sien jy upsets vandag? Sien jy enige? Ek ken met die final ken jy nooit wat sal gebeur nie, maar is jy ready vir enige upsets? Ja, so ek dink miskien op 'n vreemde manier dit so half 'n voordeel vir Wanderers dat hulle dan nou hulle tweede span speel nie, so hulle het 'n vars reservebank. Ons sal kyk of dit nodig is of hulle die manne van die bank af nodig het. Ons sal kyk hoe dit uitwerk. Well, viewers, if you guys are wondering where we are, like I said, we are at Hage Geingob Stadium for today, and we are here for the NRU finals. We have three matches lined up, a long, long day that we are looking forward to. It's exciting rugby, starting off with the women's match, and then we have the Reserve League, and then we have the Premier League clash between FNB Kudu and FNB Wanderers. Please do stay tuned. If you are not joining us at the stadium, you can definitely catch all the action live on DSTV channel 285, GoTV channel 25, and you can also log in on our digital channel 1 up 2. So stay tuned as the games are coming right up.